Danny Smoke wat sê jy het 'n lyf vir yskas skuif. Ek weet nie altyd noodwendig of dit 'n goeie of 'n slegte ding is nie. Jy kyk saam met Mielie FM kos vir jou ore en vir my baie lekker om weer in die ateljee te verwelkom vir Jock J Hollywood. Hoe gaan dit, Bella? Hey my bra, dit gaan baie goed, dankie Johan. Vandag is 'n exciting dag, so ek is happy. Dit is 'n exciting dag. Yes. Dit is natuurlik daai nuwe enkelsnit vir jou wat jy vrystel vandag. Yes. En met die naam van Bring My Terug. Ja. Vertel ons 'n bietjie die storie agter Bring My Terug. Man, weet jy, dit is 'n baie persoonlike song vir my. Dis iets wat ek gewonder het of gaan ek uitbring of nie. Dit handel grotendeels oor my eie persoonlike struggles met addiction, om myself te vind, met my connection met my opperwese en daai tipe goed, maar dis 'n song wat 'n groot breakthrough in hom het. So dis vir my exciting om dit te deel met die mense en dit is vir my exciting om dit uit te kry uiteindelik. As ons 'n bietjie praat oor jou geskiedenis, so vinnig deur, al van baie in die vroeë 2000s wat jy begin musiek maak het. Yes. En deurgekom tot nou toe. Lanklaas eintlik 'n liedjie vrygestel. Baie lanklaas, ja. Ek dink die laaste release was gewees 2023. Ja, so dis nou die eerste keer wat ek saam met Maurits Lots gewerk het. Nuwe producer, nuwe vibe. So nee, ek sien baie uit om te sien hoe doen die song en ja, ek hoop die mense like it. En ons gaan so 'n bietjie later en ons gaan net ligtelik nou daaraan raak. Gaan ons 'n bietjie dieper in hierdie liedjie ingaan en so 'n bietjie jou storie vertel vir die mense met 'n podcast wat ons net hierna gaan doen. En is baie hartseer, maar baie inspirerende storie. Ek hoop so. Ek hoop so. Dit voel net vir my as ek nie 'n storie van hoop kan bring met my musiekie, dan wat is die punt dat ek nog sing? So dis hoekom ek dit wil doen. Nou net so laaste boodskap van jou af voordat ons oorgaan na Bring My Terug toe. As daar iemand wat is wat nou struggle en dit sukkel en nou gaan luister na die liedjie, wat is die een boodskap wat jy vir hulle wil deurgee? Weet jy, ek sal vir hulle wil sê om regtig net iets anders te probeer as die lewe wat jy lewe op die oomblik. Mense dink altyd dis nie moontlik om rehab toe te gaan nie. Mense dink altyd, o nee, ek het te veel werk of ek het te veel obligations of sulke tipe goed. Vat daai tyd en gee jouself 'n kans om iets beter en iets anders in die lewe te hê as wat jy ken. Hier is Jock J Hollywood met die eerste keer op die radio. Yes. Bring. Dankie. Net 'n plesier. Hier is hy met Bring My Terug.